Maar wanneer jou siel die dag jou liggaam verlaat, waar gaan hierdie siel heen, broer en susters? Waar gaan jou siel heen? Jy moet gaan rekenskap gee eendag oor jou siel. En jou siel gaan vir jou liggaam vra, wat het jy gemaak met my? Hoekom het jy my nie gekoester? Hoekom het jy dat ek gemaak dat ek op my knieë staan en die naam van die Here aan te roep nie? Halleluja. Jou siel gaan met jou liggaam praat as jy daar in die doodryk opstaan. Jou siel gaan met jou liggaam praat wanneer jy as 'n mens voor die troonkamer van God staan. My broer en my suster, ek wil vandag vir jou vertel, daar sterf duisende mense 'n dag. En wanneer ek hoor van hierdie dinge, dan sê ek, die Here was 'n siel met God reg gewees. Waar. Wat maak jy met jou liggaam? Wat maak jy met jou liggaam, broer en suster? Wanneer mense iets sê wat jy nie moet sê nie, wanneer jy vloek, dan vervloek jy jou liggaam. Wanneer jy iets doen wat jy nie moet doen nie, dan vervloek jy jou liggaam. En hierdie liggaam gaan eendag teenoor die regterhand van God gelei staan. Jy kon nou 'n tydjie gevat het swaarskool toe volgende. Wat gaan jy maak? Wat gaan jy maak? Wat maak jy met hierdie gees? Wat maak jy met hierdie gees? Jy moet gaan rekenskap gee van hierdie dinge. Jou gees, jou siel en jou liggaam. Hoe dien jy God? Hoe dien ek God met hierdie liggaam? Hoe kleed ek hierdie liggaam wanneer ek in die oggend opstaan? Hoe kleed ek hierdie liggaam? Wat sê ek vir die liggaam? Liggaam, as jy gereed om jou God te ontmoet. Wanneer jy in die aand miskien op jou knieë gaan, sê jy vir jou liggaam dankie. Wat sê jy vir jou liggaam? Sê jou siel, wanneer hy inkrimp na 'n verlange, dat jou gees met God kan praat. Wanneer jy tot rus te kom, die aand wanneer jy op jou knieë staan, jy gaan tot rus. Wat sê jy vir jou siel? Wat sê jou siel vir jou liggaam? Luister wat sê 1 Tessalonisense 4 vers 16. Vers 15, hy sê, want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly, tot by die wederkoms van die Here, die ons slapenis, hoegenaamd nie sal vooruit gaan. Hy sê, want die Here self sal van die hemel af neerdal met 'n geroep. Broer Nico, luister mooi. Luister wat sê die Bybel. 1 Tessalonisense 4 vers 16. Hy sê, want die Here self sal van die hemel af neerdal met 'n geroep. Wat is daai geroep? Wat is die geroep? Roep hy na broer Kurt en broer Frans? Na wie gaan die Here roep? Gaan hy jou naam uitbasyn, want hy so oor hierdie hemel daar, oor die hemel verskyn, en hy vlieg so, en hy roep ons se name uit. Hy praat van hy gaan ons roep. Mens. Hy sê my stem van 'n aartsengel. Maar die stem van 'n aartsengel. Met 'n geklank van die bassein van God. Hy sê, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal die wat in die lewe oorgebly, Jesus tegemoet gaan. Amen. Mens, jy moet jou liggaam, jy moet jou siel, jy moet jou inner being, you must prepare yourself.